JC, weet jy wie Colonel Chris Wyatt is? Hy het mos daai YouTube channel wat so populêr is onder die Afrikaners nou vir 'n jaar of 'n bietjie meer, 'n paar jaar nou al. Hy het nou daar gesê SANDF to hit the streets within 10 days. Kyk gou hierso. Ek gaan vir die ding aansit. Luister nou. Kachela says the deployment will include the Eastern Cape and will be in the next 10 days. Yeah, don't hold your breath on that. Boy, look at these sept. Het jy gehoor? Hulle gaan nou die Eastern Cape ook insluit klaarblyklik en binne die volgende 10 dae. Dis nou vandag die 7, wag, wat is die datum vandag, pa? 17 Februarie, né? Wag. Is vandag die In elk geval, hy sê binne 10 dae. Is dit reg? Praat hy die waarheid? Want ek weet nie of hy die regte inligting het nie. Hy sê 'n YouTuber, ek weet maar kyk, hy het vir Secret Services gewerk in Amerika en sulke goeders, maar hy werk nie vir ons government nie, so as die inligting nie bekend is nie, dan sal hy dit miskien verkeerd hê, weet. Sê gou vir my wat aangaan.